ons daaglikse reis deur die Bybel. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Gees self pleit vir ons met versigtighede wat nie met woorde gesê word nie. Klik die rooi knoppie hierbo. Sluit gerus aan by ons kanaal.